con Anabic, lo vedremo domani pomeriggio impegnato a giudicare la il meeting. Vroeg en indrukwekkend, maar rondmak. Dit is hoe mens die beeste wat deelgeneem het aan die Italiaanse kampioenskappe vir Chianina beeste kon beskryf. Die Italianers weet definitief hoe met beeste te skou. Hulle poeier en roskam die diere vir 'n vale, terwyl hulle deurgangs teen 'n masjiengeweer tempo babbel. As 'n beoordelaar dit durf waag om die verkeerde bees eerste te plaas, gee hulle hul misnoë luidkeels te kenne. Uiteindelik was die skare daarom heel ingenome met die finale wenner. Die opperste kampioen, kyk Chianina, vers. Dit is die dat hierdie beeste besig is om inslag in Suid-Afrika te vind. Die Chianina is 'n groot vleisbees. Groot bulle trap die skaal verby 1,5 ton en verworse koeie weeg tot 1,2 ton. Volgens die kenners het hulle bitter min kalwingsprobleme en is uitstekend vir die teel van kruiskalwers vir voerkrale. Speenkalwers weeg maklik 30 tot 50 kg meer as suiwelkalwers, wat 'n hele hoop ekstra geld in die boer se sak beteken.